Ons glo. Ons glo. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van die hemel en die aarde en vir alle sienlike en onsienlike dinge. En in een Heer, Jesus Christus, die enige gebore Seun van God. Gebore uit die Vader voor alle tye. God uit God. Lig uit lig. Waaragtige God uit waaragtige God. Verwek, nie gemaak nie. Een in wese met die Vader, deur wie alle dinge ontstaan het. Wat ter wille van ons, die mense, en ter wille van ons saligheid, neergedaal het uit die hemel. Vlees geword het deur die Heilige Gees, uit die Maagd Maria. En mens geword het, wat selfs vir ons gekruisig is, onder Pontius Pilatus gelei het en begrawe is. En op die derde dag opgestaan het, volgens die Skrifte. Wat opgevaar het na die hemel en wat sit aan die regterhand van die Vader. Wat weer sal kom met heerlikheid om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Wie se koningsheerskappy geen einde sal hê nie. En in die Heilige Gees, die Heer en Lewendmaker, wat van die Vader en die Seun uitgaan, wat saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik moet word. Wat gespreek het deur die heilige profete. Ons glo in een heilige algemene kerk, grond op die leer van die apostels. Ons bely een doop tot vergifnis van sondes. Ons verwag die opstanding van die ontslapenes en die lewe van die toekomstige eeu. Amen. Amen.